Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die ou Tenikwa berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxydeo Tuinroete. Goeiedag vriende, as ons nog ontmoet het nie, ek is Gerard en dis vir my 'n groot voorreg om vandag saam met jou te kuier hier by Doxydeo Tuinroete se aanlyn boodskap. Ons gaan vandag aan met die reeks waarmee ons verlede week begin het, maar voordat ons dit doen, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, dankie dat ons so verseker kan wees van U betrokkenheid in die detail van ons lewens. En Here, hoeveel keer het U nie al ons verras met hoe U werk in en deur ons en saam met ons. Ons kom gee U al die eer. En ons kom wy onsself aan U toe ook vir die tyd wat ons saam spandeer. Ons kom bid vir die werking van U Gees, soos U beloof het. Ons kom bid, Here, dat U in ons gedagtes nuwe insigte sal bring en dat U vir ons die energie sal gee om volgens dit wat U ons leer te lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So ons tema vir die hele kwartaal is wanneer liefde werk. 'n Manier wat ons gesels oor my en jou vennootskap met die Heilige Gees. Die Heilige Gees maak van ons vennote wanneer hy werk, wanneer liefde werk. En in ons vorige reeks het ons gesels hoe lyk dit in verhoudinge. In hierdie reeks gesels ons oor iets wat ook baie belangrik en 'n baie groot rol speel in ons lewens, ons finansies. En ons het vir mekaar verlede week gesê, die 2 Korintiërs brief is 'n wonderlike brief. Dis uit daai brief wat ons geleer word, soos byvoorbeeld 2 Korintiërs 5 vers 17, as iemand in Christus is nuwe skepping. Die seën waarmee ek en jy groot geword het, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap, die koinonia, die samewerking, die partnership van die Heilige Gees bly by julle. Iets wat amper al 'n spreekwoord vir ons is, nee, as ek swak is ek sterk. Al daai waarhede kom uit 2 Korintiërs uit. En in hierdie brief 2 hele hoofstukke wat gewy word aan finansies. Ons het verlede week die storie agter die 2 stukke probeer aan mekaar sit, die 2 hoofstukke, en ek wil jou uitnooi, as jy nie laasweek die boodskap geluister het en luister gerus, maar dit gaan jou help om 'n geheel prentjie te vorm van dit waarmee ons besig is in die reeks. Maar ons het gehoor, dit gaan oor 'n fondsinsameling projek wat Paulus geloods het in die gemeentes in Macedonië, die provinsie, en in Korinthe, die gemeente wat in Agaia, die provinsie Agaia is, om die gemeente in Judea, die gemeente in Jerusalem te ondersteun. Ons het al gesien dat hierdie projek het al 'n ruk terug begin, want Paulus skryf in 1 Korintiërs 16 al daarvan. Maar as gevolg van die verhouding tussen die gemeente en Paulus, hulle het mos sy apostelskap so bietjie verwerp, of nie 'n bietjie nie, hulle het hom eintlik verwerp as leier, het daai projek stilgestaan, en nou langer as 'n jaar later, het Paulus gehoor, maar die gemeente is besig om hulle self weer te versoen met hom, en hulle aanvaar hom as weer as leier. Ons lees daarvan in 2 Korintiërs 7, en nou in 2 Korintiërs 8 en 9, tel hy die touwtjies versigtig op van hierdie fondsinsameling projek, en hy moedig hulle aan om te voltooi dit wat hulle begin het. Altyd goed om iets klaar te maak, as jy dit wil doen, en jy het al begin daarmee. Want dinge kan so maklik net by goeie intensies bly, en ons almal weet, goeie intensies verander niks nie. Ons het verlede week gesien, baie interessant, in die hele 2 hoofstukke, gebruik Paulus nie 1 keer die woord geld vir die fondsinsameling. 10 keer gebruik hy die woord genade. Party vertalings vertaal dit met liefdeswerk, maar die kern van die woord daar is genade. En ons het hieroor laasweek gesels. Wanneer God in genade in ons lewens werk, is dit nie net dat hy vir ons dinge gee of in ons dinge doen nie,
maar dis dat hy ons sy vennote maak, vennote van die Heilige Gees, die koinonia van die Gees, ook deur ons finansies. Mense wat hulle finansiële vennootskap ontdek, dis genade van God, dis wat Paulus skryf vir hierdie arm gemeentes, hulle het bo hulle vermoë bygedra. Hy verklaar dit te sê, dis God se genade wat daar in hulle gewerk het. As God se genade in ons werk, is daar nog 'n aspek, iets waaroor ons nie baie dink nie. Dis genade wat van ons vennote maak. Ons werk saam met die Here se genade vir die koninkryk van God, vir die evangelie. En mense wat hierdie genade ontdek en in dit leer lewe, ontdek hoe dit is wanneer liefde werk, ook in ons finansies. Vandag gaan ons bietjie inzoom op een van die aspekte waaroor ons verlede week gesels het. En dit is, hoekom is dit so belangrik vir my en jou om te besef dat as dit kom by geld, gaan dit nie oor geld nie. Geld se doel is nie geld nie. Ons finansiële lewens staan in diens van iets groter. Hoekom is dit so belangrik om dit te besef? Ons lees weer wat Paulus skryf vir die Korintiërs gemeente en dan gaan ons so 'n bietjie daaroor gesels. Paulus skryf 2 Korintiërs 9 vers 5, daarom het ek dit noodsaaklik geag om die broers aan te spoor om vooruit na julle te gaan en die dankoffer wat julle vroeër beloof het in orde te kry, sodat dit gereed sal wees as 'n werklike dankoffer en nie as iets wat afgedwing is nie. Wat elkeen gee, soos hy vooraf in sy hart besluit het, nie met droefheid of onder dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. So die situasie net weer, onthou die storie laasweek, van die broers het vooruit gegaan na die gemeente in Korinthe, toe Titus en die broers wat hierdie groot som geld gaan vervoer na die Jerusalem gemeente. Toe van hulle het vooruit gegaan, want Paulus wil hê hulle moet klaar die offergawe reg kry. Hy wil nie daar aankom en dan met hulle daaroor praat nie, want dan kan dit lyk of hy hulle dwing om iets te gee. Geen manipulasie nie, geen emosionele opsweping nie, dit moet vrywillig wees. Want as dit nie vrywillig is nie, kom dit nie uit die hart uit nie. En dis waaroor ons vandag 'n bietjie wil saamkuier. Die vrywilligheid en die hart as dit kom by ons finansies. Om vrywillig te gee, hulle moet in hulle eie harte besluit. En dan moet hulle gee wat hulle self voorgenem het. Nie onder dwang nie, vrywillig. Blymoedig, want dis hoe God gee. Dis 'n refleksie van hoe hy gee. Nie uit dwang nie, blymoedig, want dit is sy karakter. Interessant, Paulus skryf amper dieselfde iets soortgelyks oor Titus, wat nou na die gemeente toe gaan om die projek af te handel. En aan God die dank wat dieselfde ywer in julle belang in die hart van Titus gegee het. Want hy het wel ons versoek ontvang, dis nie versoek om vooruit te gaan en die offergawe reg te kry, maar het ook baie ywerig en vrywillig na julle toe vertrek. Vrywilligheid en die hart gaan saam, want as iets gedwing word, is dit nie uit die hart uit nie. En vriende, het ons Here Jesus nie al lank terug, lank voor Paulus die woorde geskryf het hy dit nie al gesê nie. Ons skatte en ons harte gaan saam. Onthou jy daai bekende woorde, Matteus 6, van vers 19 af. Moenie vir julle skatte op die aarde bymekaar maak nie, daar waar mot en roes verniel, en waar diewe inbreek en steel, maar maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, daar waar mot en roes nie verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie, want waar julle skat is, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Jou hart en jou skat gaan saam. En kan ons net gou
hier 'n 5 minute breek vat, dis nie 'n advertensiebreek nie, dis net ongelukkige breek wat ons moet insit, want ek kom agter, ons wat in die westerse wêreld groot geword het, hoor hierdie woorde van skat in die hemel heeltemal anders as wat die mense om Jesus dit gehoor het en as wat hy dit bedoel het. As Jesus hier praat oor 'n skat in die hemel, het die mense in daai wêreld gehoor, nie o jy belê nou in iets vir die toekoms vir wanneer jy doodgaan nie. Nee, was nie 'n uittreë aan die tyd tipe ding nie. Wat was dit vir hulle? Vir hierdie mense, vir Jesus, eintlik vir die hele Bybel, is hemel en aarde die twee dele van God se skepping. Dis hoe hy realiteit geskep het. Die inskrywer so mooi beskryf, the bipartite of God's creation. Van Genesis tot by Openbaring. En hierdie twee dele was bedoel om saam te werk, soos Jesus ons leer bid het. Soos in die hemel, so op die aarde. Dis hoekom jy oor en oor in die Bybel hemel en aarde, hemel en aarde, hemel en aarde bymekaar kry. En as ons dan nou aangemoedig word, Jesus uitgenooi word en ook gewaarsku word om skatte in die hemel bymekaar te maak, beteken dit daar's 'n hemel, dit is van waar die koninkryk van God kom, soos in die hemel, so op die aarde. Dis hoe Jesus ons leer bid het. God se koninkryk kom van die hemel en dit kom vir die aarde. En ek en jy is bedoel as mens om so te lewe in die samewerking tussen hemel en aarde. Dis presies wat Jesus later in hierdie gesprek sê. Moet julle daarom nie bekommer en vra wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Dit is immers alles dinge waarna die heiden nasies soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Ons kan lewens leef waar ons skatte, dit wat vir ons waardevol is, net vind in aardse dinge. Ons kan so leef, soos die heidene nasies. Of ons kan leef soos God se geregtigheid, sy volk. En hoe leef sy volk? Sy volk lewe met 'n bewustheid. Daar's hemel en aarde. En die koninkryk van God kom vanuit die hemel na die aarde. En ons soek die koninkryk, nie omdat die koninkryk soek is of weggeraak het nie. Jesus self het gesê die goeie nuus is die evangelie wat hy verkondig is die evangelie van die koninkryk van God wat na ons wêreld toe gekom het. Hoekom soek ons? Dis 'n kwessie van prioriteit. Hoe ek lewe, ook met my finansies, is God se koninkryk soos in die hemel, so op die aarde, vir my 'n prioriteit. Ek belê my lewe, ook my finansies, in daai lewe, soos in die hemel, so op die aarde. Dis die tipe prentjie wat hierdie mense gehad het, as Jesus sê, maak vir jou skat in die hemel. Dis nie soos, ek bedoel, as ek en jy nou geld in die bank sit, is dit nie om eendag in die bank te gaan bly nie. Dis omdat ons nou lewe, vanuit dit wat in die bank is. Dis daai tipe prentjie. Om 'n skat in die hemel te bou. Jy kan ook wat jou finansies betref, jou lewe belê in die koninkryk van God, soos in die hemel, so ook op die aarde. Dis die tipe lewe waaroor Jesus hier praat. As dit vir jou bietjie vreemd is, daai 5 minute breek, gaan ondersoek hom 'n bietjie in die Bybel. Gaan ondersoek hom die hemel-aarde samewerking en ons as mense wat geskep is om in daai samewerking te lewe. Ons kan ons lewens belê, ook ons finansies, in die koms van die koninkryk, soos in die hemel, so op die aarde. Dis wat skatte in die hemel beteken. En hoekom is dit so belangrik? Jesus sê, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Baie treffend, né? Jesus sê nie, waar jou hart is, sal jou skatte wees. Nee, jou hart gaan jou skat volg. Dit wat ons soek in die lewe.
dit wat vir ons belangrik is, dit waaraan ons die hoogste waarde en prioriteit heg, ons skatte, dit bepaal waar ons harte is. Nou in ons wêreld, as ons oor ons harte praat ons baie keer oor die emosionele deel van ons lewens, maar in Jesus se wêreld was die hart was amper iets soos wat die hemel vir die hele skepping is. Die hemel is die troonkamer van God, van waar God heers, nou deur Jesus se heerskappy. Die hart van die mens is so iets, is die onsigbare deel van die mens, maar dit is soos die beheerkamer. En Jesus sê daar's 'n direkte verband tussen dit wat jy soek, jou skatte in die lewe, dit waarin jy jou lewe belê, en waar jou hart is. Hoe die beheerkamer van jou lewe lyk. Ons ken mos almal daai spreek, bewaak jou hart, meer as enige iets wat bewaar moet word, want daaruit ontspring die lewe. Jesus gaan aan in dieselfde gedeelte, nadat hy sê, waar jou skat is, sal jou hart wees, sê hy, die oog is die lamp vir die liggaam. Met ander woorde, vir jou hele lewe. Hoe jy kyk, as jou oog suiwer is, sal jou hele liggaam verlig wees, jou hele lewe sal 'n perspektief hê wat lig en lewe bring. Jou perspektief bepaal jou lewe, maar wat bepaal jou perspektief? Waar jou skat is, daar sal jou hart wees. En vriende, ek wil jou uitnooi, kom ons maak ons harte nou oop vir hierdie woorde, dis bekende woorde. Die woorde van ons Here Jesus, as hy met ons praat oor ons harte, en ook oor ons finansiële lewens, want dit is interessant, dis juis wanneer Jesus praat oor kos en klere, en die alledaagse ekonomiese lewe, wat hy praat oor ons harte. Dis wat hy sê, niemand kan twee baase hê nie. Want hy sal of die een haat en die ander een lief hê, hy sal of die een lojaal wees en die ander een verag. Base in daai wêreld was eienaars van slawe. Is onmoontlik om as 'n slaaf twee eienaars te hê. Dis so goed om te probeer om op twee plekke gelyk te wees. Jy kan nie, is net fisies onmoontlik. Jy kan nie twee eienaars hê nie. En dis wat Jesus sê. Hy sê niemand kan twee baase dien nie. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Ons almal weet nou Mammon het te doen met rykdom. Jy sê Arameese woord vir rykdom. Kan ons net gou sê God is nie teen rykdom nie. God is baie ryk. Alles behoort aan hom. Paulus vir Timoteus, hy sê beveel die rykes in die huidige wêreld om nie hoogmoedig te wees nie en nie hulle hoop op onsekerheid van rykdom te vestig nie, maar op God wat alle dinge in oorvloed aan ons gee om te geniet. Beveel hulle om eerder goed te doen, ryk aan goeie dade, vrygewig en mededeelsaam te wees. God gee ryklik om te geniet, sê Paulus. God gaan ons nou nie 'n afgod gee nie. Rykdom is nie die afgod nie. Die waarskuwing en die uitnodiging van Jesus hierso is nie teen rykdom nie. Die waarskuwing en die uitnodiging is, wie besit wat? Wat besit jou? Jy kan nie deur God en deur Mammon besit word. Dis net fisies onmoontlik. Mammon is nie, in daai sin die eienaar is nie rykdom nie, die eienaar, dit gaan nie oor Mammon as rykdom nie, dit gaan oor of Mammon jou besit. Jy kan nie twee baase hê nie. Jy kan nie God en Mammon dien nie. En vriende, so die waarskuwing is, en ek dink in ons wêreld is dit baie relevant, rykdom kan jou eienaar word. En as jy dit wat waardevol vir jou is, net koppel aan 'n rykdom, met ander woorde waar jou skat is, dan gaan dit ook jou hart shape. Dit gaan dit vorm. Waar jou skat is, sal jou hart wees.
En in ons wêreld, ons weet hoe werk dit, né? Dit word aangeblaas. Sosiale media, sien jy hoe mense lewe. Jy sien hoe hulle dinge het en besit en geniet en jy vergelyk jouself die hele tyd. In ons wêreld word dit aangeblaas. Mense het al hoe meer en is al hoe meer ontevrede met wat hulle het. Dis asof daar 'n aptyt gekweek word deur ons wêreld vir meer. En hier's die gevaar. As daai besit neem van jou hart, gaan dit jou lewe vorm. Dit gaan 'n baas wees en jy gaan eiendom wees. Ek weet die komediant sê, money talks and mine always say goodbye. Maar Jesus sê iets anders. As jy toelaat dat geld wat stom is, die sê in jou lewe begin kry. As dit jou skat word, gaan jou hart volg. En as geld, rykdom, jou baas word, jou eienaar, gaan dit wees wat hy vir jou sê. Ek is jou baas. Ek maak aanspraak op jou tyd, op jou energie. Ek maak aanspraak op jou verhoudinge. Ek bepaal hoe jy sukses in die lewe definieer. Ek gaan bepaal hoe jy geluk sien. Ek gaan bepaal hoe jy na mense kyk. Jy gaan mense begin sien as 'n bate of 'n las. As jou skat in rykdom gesit word, as dit is wat vir jou belangrik is, jou hart gaan volg, Mammon gaan jou baas word, en hy is 'n horrible baas, 'n slawedrywer. Al die goed wat geld vir jou gaan sê as jou baas, is presies die teenoorgestelde wat ons liefdevolle hemelse Vader vir ons in gedagte het. Mammon en die koninkryk van God is soos twee teenoorgestelde pole. En hoekom die waarskuwing? Hoekom die uitnodiging? Want jy kan kies. Jy kan kies, wat sit jy eerste? Waar is jou skat? Wat maak jy prioriteit in jou lewe? En vriende, dis hoekom ons harte dit nodig het om te groei en gee. Dis nie dat die Here iets van ons wil hê nie. Dis dat hy iets vir ons wil hê, vir ons harte. Dis hoekom Paulus sê, beveel die rykes om te gee, sodat hulle nie hulle hoop op die onsekerheid van rykdom sit nie, maar eerder op God. God wil ons harte in die hande kry, sodat hy dit kan vorm na sy karakter, sy absolute onvoorwaardelike vrygewigheid. God wil ons harte vorm. En dis hoekom ek en jy opgeroep word om vrywillig, nie uit dwang nie, vrywillig te groei in gee, want wanneer ons gee, is dit asof ons daai spreuk toepas. Ons beskerm ons harte teen die God wat soveel in hierdie wêreld beheer. Besluite van gesinne tot by goewermente word geneem net op grond van die finansiële voordeel. Geld se doel word om nog geld te maak. Dis die enigste doel. Rykdom word die baas, die doel. Is niks fout met rykdom nie, maar hy's 'n slegte baas. Hy behoort 'n diensknegt te wees. En dis hoekom Jesus ons oproep om te gee, nie omdat hy iets van ons wil hê nie. Hy wil juis iets vir ons harte hê. Ons harte beskerm.
En hier wil ek jou uitnooi om saam met my te kyk na iets wat Paulus skryf, wat ek dink baie belangrik is vir ons harte. Ek luister in baie gesprekke na hoe mense praat en ek verstaan dit. Daar's nie by my veroordeling as ek hoor hoe baie mense loop met vrees in hulle binneste. Bang. Daar's soveel onsekerheid in die wêreld. Ek verstaan dit. Maar ek wonder hoeveel van dit is omdat ons hele westerse wêreld is gebou op die hoop op finansiële voorspoed. Dis waarop ons hoop. Op rykdom, die onsekerheid van rykdom, soos Paulus vir Timoteus skryf. In plaas van op God. Ek veroordeel nie, maar ek wonder hoeveel mense se harte is vol vrees, omdat hulle skatte nie in God is, en hulle hoop nie in God is nie, en hulle nie ryk is in God en in die evangelie, en hulle lewens daar belê het nie. En hier wil ek jou uitnooi te hoor hoe Paulus praat oor my en jou, en God se oorvloedige vrygewigheid. En ons harte, hoor gou, sluit af met hierdie gedeelte. En God is magtig om alle genade oorvloedig vir julle te laat wees, sodat julle altyd in elke opsig selfversorgend kan wees en oorvloedig kan bydra tot elke goeie werk. Ons hoor net die oorvloed van dit wat God gee, sodat ons kan gee. En hoekom is dit wat ons gee belangrik? Want dit is hoe ons harte reg hou. Hoe ons harte beskerm teen die magte wat in hierdie wêreld die sê wil hê. Maar dan sê dit, soos daar geskryf staan, hy het wyd uitgestrooi. Hy het aan die armes gegee. Sy geregtigheid bly vir ewig. En hy wat saad aan die saaiër voorsien en ook brood as voedsel, sal aan julle saad verskaf en dit vermeerder. En hy sal die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. Paulus sê die absolute vrygewigheid van God wat uitstrooi, oorvloedig gee, is sy geregtigheid. God wat saad gee, brood gee, sy geregtigheid, maar sy geregtigheid werk saam met ons. Onthou jy, ons het aan die begin van hierdie jaar hieroor gesels, God se liefde, die dimensies van God se liefde, wat saam liefde, sy liefde vorm, die dimensie van genade en waarheid en geregtigheid, God wat dinge reg maak, maar hier is dit baie duidelik, God doen dit saam met mense. Hy praat hier van die vrug van ons geregtigheid in die wêreld. God werk saam met mense om dinge reg te maak, ook deur dit wat ons finansiëel gee. En ek het nou al baie gewonder, hier en uit die vorige gedeeltes uit, hierdie hele 2 hoofstukke, hoekom haal Paulus nie Jesus aan nie? Hoekom quote hy nie vir Jesus nie? Hy praat dan nou hier oor die hart en vrywillig, hy praat hier oor saai, hy praat oor gee, hy praat oor al die dinge en hy praat oor geregtigheid en hy praat die hele tyd oor koning Jesus. Hoekom nie sommer vir Jesus aanhaal nie? Ouens, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Hoekom? Want waar jou skat is, daar gaan jou hart wees. Hoekom quote Paulus nie vir Jesus nie? Ek is nog steeds besig om bietjie met dit te stoei. Maar een van die dinge wat ek geleer het, is dat Paulus fokus, as dit by Jesus kom, op wat Jesus accomplish het, wat hy bereik het, veral deur sy dood en opstanding. En vriende, dis die verskil as dit kom by ons harte. Ons harte se kondisie begin nie by wat ons gee nie, dit begin nie by wat ons waardevol ag nie. Hoe maak God ons harte reg? God se oorvloedige, vrygewige liefde het gemaak dat hy mens geword het, en deur sy dood en deur sy opstanding
het hy ons by hom ingesluit. Vriende, hierdie bly die kernlering van Paulus. As dit kom by my en jou, en ook nou by ons skatte en ons harte. Ek en jy is ingesluit, ons is in Christus. Wat waar is van Christus, is nou waar van my en jou. Toe Jesus sterf, toe kom daar 'n manier van mens wees tot 'n einde. Ons sê dit baie, maar ons moet hier begin as ons harte wil regkry. Toe Jesus sterf, toe sterf daar 'n klomp ou identiteite saam met hom. 'n Klomp ou aptyte saam met hom. Jy weet mos, as dit kom by die hart, is aptyt net soos by die maag. Hoe meer jy dit voer, hoe meer wil jy hê. Maar al daai aptyte identiteite het saam met Jesus gesterf. Ons is nou dood vir dit. Rykdom kan ons nie besit nie, want ons is in Christus God se. Net so min soos wat geld vir Jesus kan sê wat om te doen, net so min het geld die sê in ons lewens. Ons het saam met Christus gesterf en ons het saam met hom opgestaan in hierdie nuwe lewe. 'n Lewe waar God die saad voorsien, die brood voorsien, die lewe voorsien, oorvloedig, sodat ons versorg kan wees en sodat ons kan gee. So die kondisie van my hart, vir my en vir jou as gelowiges, as ons as volgelinge van Jesus, se beginpunt is nie, ek moet kyk wat ek gee nie. Die beginpunt is ek moet besef wie ek is in Christus. In Christus het daar 'n nuwe mensdom begin, 'n Jesus-tipe mensfamilie met Jesus-tipe harte. En dis Paulus se hele redenasie met die Korintiërs gemeente. Ouens, julle is in Christus, God se geroepe heiliges. Dis wie julle is. In Korintiërs begin die brief so. Maar in Korinte lewe julle soos wat die wêreld om julle, die kultuur om julle is, soos wat die Roman Empire werk. Julle lewe in Korinte en julle lewe in Christus is nie bely nie. En Paulus noem dit onvolwassenheid. Julle moet ingroei in volwassenheid in wie julle is in Christus. In Christus behoort ons hele menswees aan God, aan hierdie vrygewige, oorvloedig vrygewige Vader. God wat mens geword het, dis hoe oorvloedig sy vrygewigheid is, en sy lewe, homself, sy alles kom gee het. En daai vrygewige liefde het ons ingesluit. Ons is nou in Christus. En God se geregtigheid word nou iets wat hy saam met ons werk in hierdie wêreld. Dis hoe hy dinge regmaak. En as dit is hoe ek oor myself begin dink, maar dis die mens wie ek is. Ek is dood vir die ou aptyte en identiteite. Geld het nie meer die sê oor my lewe nie. Ek is die mens soos Jesus, wie se hoop absoluut op God is. Dan kan ek nou begin ingroei in daai identiteit. Dan, dis waar ons nou praat van die koinonia van die Gees. Dan kan ek begin inoefen, ook in my finansies, want wat ek inoefen, raak ek goed in. Dan kan ek begin gee, en dis hoekom gee so belangrik is, want as ek inoefen, my skat is, gaan my hart wees, en my hart gaan al hoe meer geshape word, gevorm word, na die karakter van hierdie God, wat ek in Christus leer ken. Dis die beginpunt, dis die vertrekpunt van nuwe harte. Ons is nuwe mense in Christus. En natuurlik beteken dit nie, jy weet dit, ek weet dit. Dit beteken nie, ek gaan nou van self God se koninkryk my eerste prioriteit maak, ook in my finansies. Nee, dit beteken ek is nou vry. Ek kan nou kies.
Ek die ou aptyte en identiteite hoef nie meer die sê te hê. Ook in my finansies nie. Hoef nie meer my hart vol vrees te maak nie. Ek kan kies. En hoe kies ek? Hoe lewe ek daai keuse? Ons gaan volgende week 'n bietjie in die praktyk insak van dit. Hoe lewe ek in 'n daaglikse keuse van ek kies eers die koninkryk van God. Hoe doen ek dit? Ook wat my finansies betref. Maar wanneer ek dit kies en ek oefen dit in, Jesus sê, my hart gaan volg. My hart gaan al hoe meer die vorm aanneem van God se absolute vrygewige karakter. En ek dink dis wat Paulus so opgewonde gemaak het oor daai arm gemeentes, ons het laasweek hieroor gesels, waar hy skryf 2 Korintiërs 8 vers 5, hulle het hulle self eers aan die Here gegee, toe het hulle deelgeneem aan hierdie projek. Om te besef wie ons is in Christus, hoe gaan ons oor tot aksie? Ons besef, ons is die Here se. Nie Mammon se nie. God se. Hy's my eienaar. Hoe het ons gesing as kinders? Van Jesus besit nou my hart. En daai oorgawe maak dan nou die plek waar ek kan inoefen om vrygewig te lewe. En soos wat ek dit inoefen, my hart gaan volg. My hart gaan al hoe meer. Die beheersentrum gaan al hoe meer die kodes begin stuur. Eerste die koninkryk. Eerste God se vrygewigheid. En God, in sy genade, werk saam in hierdie hele proses. In die proses om anders te begin dink oor myself. Ek is nuut in Christus. In die proses van inoefen van vrygewigheid. In die proses van my hart. Dit is hoe die koinonia van die Gees werk, wanneer liefde werk in ons finansies. En dan wil ek jou uitnooi vir hierdie week. Eerste, ons gee onsself aan die Here, want ons is syne in Christus, dis wie ons is. Maar dan wil ek jou uitnooi, om hierdie week net 'n bietjie bewus te raak van wat in jou hart is, as dit kom by finansies, geld, besittings. En miskien kan jy jouself die vraag vra, as jy vir jouself moet vra, ek wil nou groei in finansies, ek wil meer gee, wat kom by jou op? Ek sê nie nou jy moet meer gee nie, ek sê jy moet net daaroor gaan dink en kyk wat kom in jou hart op. En miskien gaan daar vrese opkom. Miskien gaan daar gedagtes opkom van ek gaan dinge moet prysgee en ek voel nou ek verloor. Miskien gaan daar gedagtes opkom van maar hoe gaan ek nou vergelyk met ander mense? En as daai gedagtes opkom, vra die Heilige Gees om jou te lei in die proses. Raak bewus van wat in jou hart is, as dit kom by jou finansies. Hoekom? Want jy kan dit nou uittrek. Daai goed het nie meer die sê oor jou lewe nie. Dit besit nie meer jou hart nie, want ons is nuwe mense in Christus. Raak bewus hierdie week en dan gaan ons volgende week verder gesels oor hoe lyk so 'n lewe in die praktyk, waar ons harte al hoe meer gevorm word, soos God se vrygewige karakter, en ons oefen dit in deur vrygewigheid. Kom ons ontvang die seën van die Here, die genade van die Here Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap, dis die vennootskap, dis die teenwoordigheid, dis die leiding, dis die krag, dis die gedagtes van die Heilige Gees, bly by jou. Amen.